Jesper. Bori kom toe net my sekuriteitsvideo stuur van jou en buurman wat met julle karre spin en donuts kap in die kompleks singel. Wie ook al dit vir jou gesê het, het 'n gat in hulle opvoering. Daar's video footage van julle. Wil jy nou sê hulle lieg? Nee, glad nie. Dit was ons. Maar daai is die donuts kap en spin nie. Ons noem dit drifting. Daai is beslis nie drifting nie. Ja nee, jy sal ons weet. Ek het donkie genoem nie. Maar ek was nie verniet in my koshuis daardie benou nie pony kampioen as gevolg van my drifting nie. Ag, please. As jy kan drift, skree ek die res van die jaar vir die useless stommers. Game on. Koop pas langs jou stommer strykie. Oh, you've always been a bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left but I'm with you. So come with me, never look back. Parijsburg, dit wat jylle doen is as vol van te veel klipdrift. Hierdie is regte drift. Ons doen het as liefde, baby.